Weet jy, ons het op 'n dorp gebly. Daar was daar sulke buitelanders gewees wat as hulle my kry in die pad, dan sê hulle vir my, jaag hulle vir my, maar ek is mos nou van jaag hulle my, sê hulle gaan my saamvat buiteland, hulle gaan my ontvoer. En Dis toe jy nou nog klein was. Ja, ek was seker 7 jaar oud. En ek wil nou nie die mense se name noem nie. Maar ek het hulle genoem die vangers. Hulle het my nooit gevang nie, maar hulle wou die hele tyd maak of hulle my vang. En hulle maak hulle oë so oë. Okay. Dis nou die een dorp. Maar iemand vertel vir my in 'n Oos-Transvaalse dorpie, ek mag nou seker nie Transvaal sê nie, was daar ook twee Antjiesomers gewees soos hierdie manne. Die een was Shangashek en die ander ene was Sampuman. En hulle het daai selfde maniere gehad. In elk geval, maar die twee stories wat ek oor vertel is hoe gruwelik 'n kind kan wees. Ek het nou 'n groot mens 'n bietjie sleg vertel, maar 'n kind kan maar net so gruwelik wees. En hulle daai tyd, ek praat nou van 50 jaar terug, het hulle in die Oos-Transvaalse dorpie mos nog hierdie emmerstelsel gehad van die long drops en die goed. En as die emmer nou geroes raak, dan sit hulle dit uit, dan sit hulle 'n vars emmer. Die ou sê Want hy roes mos gewoonlik op die boom. Op die boom, ja. En die ou sê, hulle dan iewers dat daai ou geroeste emmer met die geroeste boom weer iewers gekry, dan het hulle dit met die vars emmer omgeruil. O, kind kan gruwelik. En dan is die mense wat hulle dink is 'n sterk emmer is, kom haal, dan sit hulle hom so op hulle kop en hou hulle hom so. En hulle sê 'n Annie, en ek weet 'n Annie Alabaster het nie min gekos. Dan het hulle onder die moerbeiboom, het hulle onder die moerbeiboom gelê en as hy om in daai emmer so stap, dan skiet hulle hom met die Annie met die ketting in die rug. Dan maak hy ou so. Dan kan jy maar net dink wat gebeur daar. En Ek dink jy hulle het gedink is snaaks. Die een wat die emmer dra. Nee, dit is kan wragtig nie snaaks wees nie, as daai goed uitloop nie. Maar in elk geval, dan hulle ook, hulle sê die daai tyd se mense 40 jaar terug het as hulle by 'n begrafnis was, het hulle die vroumense swart sykouse gedra. En nou obvious, daar's mos nie altyd begrafnis nie, en partykeer leer jy goed. En dan sê die ou, hy en sy vriend wat oor in die pad bly van hom, het hulle hy sykouse gerecycle. Hulle het vir hulle gerecycle. Hulle het vir hulle vol gras gestop, laat dit nou moet lyk soos 'n slang. En 'n stuk vislyn aangebind, dat hulle nou voor die ou se huis die kantige slang neergesit, en dan het hulle oorkant by sy vriend se huis het hulle dan nou die gelê met die Die res van die ek wonder of dit ook onder die moerbeiboom was. Gelê met die tou wat aan die Suiker. Ja. En hulle sê, stop hy maar nou met die trekker om die emmers te behaal. Lyk my hulle het nie meer genoeg geroeste emmers gehad om om te ry. Wat 'n tyd is dit? Hæ? Wat 'n tyd van die dag is dit? Nee, ek weet nie wat dit van die dag nie. Dink dit Maar- is iets 3 uur die nag. Ja, dis iets soos 3, 4 uur die oggend het hulle al gelê en wag met die manne. En so hulle is vroeg op om gruwelik te wees. En nou ken jy hulle storie, ek dink Tolla van der Merwe of iemand het dit vertel. As jy vinnig ry met die fiets, dan traan jou oë, laat die trane die knoop agter jou kop. So daai vorentoe beweging wat baie vinnig is, laat die het daai effek laat Die traan terugwy. trane terug. Nou as daai manne stop met die trekker om die emmers te kry, dan begin hulle daai slang oor die pad trek. As hulle nou met die vol emmers aankom. Ja, met die vol emmers op die kop. Die man sê hy man het so vinnig weggehardloop van hy slang. Laat daai goed in die emmer agteroor geval het op hulle rug. O, genade. Hulle sê die manne het wel sulke jurkies gedra, juis mos nou vir die. Maar hy sê, jy kan maar nou amper as dit, hy sê, hy is seker van daai goed, het darm In die binnekant afgekom. in die nekke afgeloop. Kyk, met die jurkie kan mens nou nie Afkeer. elke keer nie, maar hy is seker hier agter in die nek het van daai goed, ek is nou nie klaar, het van daai goed ingeloop. Ek regverdig nie wat hulle gedoen het nie, maar dit is goed wat oorvertel is.